Dat jy hier merk is bietjie van 'n kontroversiële onderwerp. Maar die realiteit is dat hierdie 6000 ouwe jare tradisie groei in populariteit en dat mense van verskeie agtergronde tatoeëermerke het. Vir baie mense is dit 'n uitdrukking van hulle self of iets waarna hulle glo of selfs 'n manier om herdenking te gee aan geliefdes wat hulle verloor het. Hoe ook al jy daarna kyk, bly dit 'n baie persoonlike besluit en die mense wat wel daardie roete wil gaan, wil hê dat dit so lank as moontlik so mooi as moontlik moet lyk, soos die dag toe hulle dit laat doen het. Ek gaan vandag bietjie met julle gesels oor wat tatoeëermerke is, hoe om dit op te pas sodat dit nie dof raak nie, maar ook wat is jou opsies as jy wel wil ontslaa raak daarvan. Die eerste ding is dit baie belangrik dat jy die advies volg van jou tatoeëerkunstenaar. Hulle het baie spesifieke raad om seker te maak dat jou nuwe tatoeëermerk vinnig gesond word en so lank as moontlik mooi bly. Meeste kunstenaars sê dat jy jou tatoeëermerke vir 2 tot 5 ure moet toelos en daarna met lou warm water en 'n antibakteriese seep moet was. Volgende moet jy die tatoeëermerk bedek met 'n baie dun laagie antiseptiese room wat vry is van enige parfum of kleermiddels. Hulle stel voor iets soos room wat jy op baba se boutjie sal smeer. Bepanthen of pseudo cream is baie goeie opsies. Nadat die room opgesmeer is, kan jy dit of ooplos of dit bedek met gaas. En hierdie proses moet omtrent 3 keer 'n dag herhaal word in die begin. Die vierde ding is dat 'n nuwe tatoeëermerk moet skoon en droog bly vir ten minste die eerste maand. Dis okay om te stort, maar jy moet nie die tatoeëermerk laat week in water soos byvoorbeeld wanneer jy bad nie. As jou klere die tatoeëermerk bedek, moet jy dit toehou met gaas sodat die klere dit nie irriteer nie. Jy moet so ver moontlik die son vermy. Tatoeëermerke, veral gekleurde merke, kan baie vinnig dof raak. Wanneer jou tatoeëermerk gesond is en jy wel in die son wil lê, moet jy dit ten alle tye met 'n goeie, hoë sonbrandroom bedek. En jy gaan geduldig moet wees, die genesingsproses kan enige iets van 'n week vir 'n klein eenvoudige ontwerp na 'n paar maande neem vir groter en meer komplekse ontwerpe. Jy moet die area skoon en goed bevocht hou en lyfskrobmiddels of sponsies vermy tot die wond heeltemal genees is. Daarna sal 'n goeie lyfskrobproduk jou tatoeëermerk eintlik beter laat lyk, aangesien dit slegs die dooie oppervlakkige selletjies verwyder wat jou tatoeëermerk kan laat dof lyk. Die ink van die tatoeëermerk word in die dermis gedeponeer, nie op die oppervlakte van die epidermis waar die skrobmiddel werk nie. Soos wat die tatoeëermerk genees, kan dit moontlik roofies begin maak en afskilfer. Moet nie die roofies of die velletjies aftrek nie, want jy kan moontlik van die ink van die tatoeëermerk verwyder, wat beteken dat die ontwerp nie mooi ewerig in kleur gaan wees nie. Moet dit ook nie krap as dit juk nie. Jy kan eerder liggies slaan op die area om dit bietjie te stimuleer. Hierdie behoort slegs aan te hou vir die eerste paar weke, so as jou tatoeëermerk aanhou juk, aanhou bloei vir meer as 'n dag, vreeslik warm of rooi is, gaan eerder terug na die plek waar jy tatoeëermerk gekry het of gaan vra vir mediese advies. Jy gaan een of ander tyd moet gaan vir opvolgsessies, maar as jy mooi kyk na jou tatoeëermerk, kan dit vir so lank as 20 jaar neem voordat dit nodig is om te gaan. Nou goed, en vir daardie mense wat graag ontslaa wil raak van hulle tatoeëermerke. Vir julle raai ek aan om na 'n goeie dermatoloog te gaan, want die beste en veiligste manier om ontslaa te raak van jou tatoeëermerk is deur laserbehandeling. Dit is duur en dit kan tot 5 keer die prys kos van wat jy betaal het om die tatoeëermerk te kry, maar dit is regtig die enigste manier. Wees versigtig om nie dokter by die huis te speel nie. Die ink van die tatoeëermerk, soos ek genoem het, is in die dermis en niks wat jy bo op die vel sit, gaan daarvan ontslaa kan raak nie. So, in afsluiting, 'n klein bietjie advies om iets om aan te dink wanneer jy jou tatoeëermerk kry, is dat gekleurde ink moeiliker is om van ontslaa te raak as swart of blou ink. En selfs wanneer hulle heeltemal ontslaa raak van jou tatoeëermerk, wees net bewus dat daar steeds 'n baie ligte skaduwee kan agterbly.